Julle my gemis, jonge. Kyk, want ek weet, ek het vir julle gemis. Huh? Uit my hart uit, man. Maar kyk, dit gaan nie nou daaroor nie. My feit. Nee, dit gaan nie nou oor my feit nie. Kyk, anyway, ek wil praat oor die ding. Ek was nou die dag by 'n restaurant. Dit is 'n famous restaurant. Julle almal ken hom, sien jy? Ek gaan nie sy naam sê nie, maar kom ons sê maar net hy spesialiseer in hoenderverkoop, né? Okay, right. Nou ek wil net weet, kyk, daai mense maak baie geld. Hulle maak baie geld. Nou ek wil net weet, guys, kan ons nie invest in nog toilets? Kyk, nou staan ek daar by die counter. Ek voel, wag, my kos gaan nou lank maak. So hoekom kan ek nie gou toilet toe gaan nie, sien jy? Tot my spyt. Ek gaan toilet toe. Ek gaan toilet toe. Maak mos nou oop, ek sê, "Tjoe!" Nou moet julle weet. Daar is net een toilet. Daar is net een toilet. Kyk, my intro. Nee, my intro, toe slaan hy lank my. Katwing, sien jy? Hy slaat my katwing. Ek wil nog omdraai, hy slaat my weer hier katwing. Sien jy, so jy moet weet, as voor en agter, so ek sê vir myself, hy het bliksem. Double trouble, ha? Nee, jong. En jy moet weet, hy man is nog nie klaar nie. So wat sê dit vir my? As nog 'n download proses. Hy man is nie klaar nie. So van ek het nie 'n flashetjie gehoor nie. Ek het nie 'n flashetjie gehoor nie. So daai man is nie klaar nie. Daar kom nog storms daar deur. Ek is daar uit desnis. Jong, hy dink het my ding dong geslat soos hy man smaak, jong. Nee, jong. Kyk, die kerels, invest in nog toilets. Of as die argitek sê, luister, julle se plannetjie is te knap. Ons kan nie nog toilets sien. Kry dan toilets buite of iets. Sê in case of an emergency, go that side. Want ek glo hy was 'n emergency van hy man, jong. Ek wonder, lê hy man nie nou nog aan hy toilet? Hy het hom vrek gekak, jong. Nee, maar erg. Ek verstaan nie. So groot besigheid, een badkamer en julle weet, is altyd vol aan nie. As jy kom aan die ry, dan sien jy ook, nee, wag, wag, wag. Hier sal ek moet die ry dodge. Ons gebruik die kaartfasiliteit, sien jy. Van dis te vol. Nou imagine nou. Imagine nou, jy moet toilet toe gaan, En hier is 'n man besig. Hier is 'n man besig met 'n atoombom. Nee, jong. Sal moet die besigheid agter mekaar kry, jong.